Ek dink ons is dikwels so trots op onsself en ek dink ons behoort ook dankbaar te wees vir wat ons kan doen en die vermoëns, die bekwaamheid wat ons het om sekere dinge te doen. Maar ons moet ook verstaan dat dit eintlik net deel is van 'n belofte wat God gemaak het en dit wat hy ook in elkeen van ons se lewe graag volkome wil waarmaak. 2 Korintiërs 3 vers 5 en 6 sê: Ons bekwaamheid, die vermoë wat ons het om dinge te doen, die talente en die dinge, ons bekwaamheid kom van God. Wat ons bekwaam gemaak het om bedienaars van 'n nuwe verbond te wees. Nie van die letter nie, maar van die Gees. Die letter maak dood, die Gees maak lewend. Met ander woorde, ons moenie net kyk na ons fisiese vermoë en dit wat ons kan bereik nie, maar dat ons veral sal bereik wat God wil hê ons moet bereik. Die dinge wat die wêreld eintlik nodig het. Hierdie bekwaamheid om die waarheid te verkondig, om bedienaars van hierdie nuwe verbond te wees. En as ek luister na wat die Here Jesus in Johannes 15 vers 5 sê, daar staan: "Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte." Want, en hoe kry ons baie vrugte gedra? Hy sê, want sonder my kan julle niks doen nie. Dit wat ons kan doen, kom van hom af. In 1 Korintiërs 3 vers 5 praat Paulus oor die bedienaars, oor die predikante van sy tyd. Hy sê, wat as Apollos, een van hulle, van hierdie predikante of bedienaars van die waarheid, wat is Apollos dan? En hy sê selfs, wat is Paulus? Hulle is maar net dienaars, deur wie julle tot geloof gekom het. En elkeen doen die werk soos die Here dit vir hom gegee het. Hy sê in 1 Korintiërs 5 vers 10, hy sê die genade wat God, die genade van God is ek wat ek is. Sy genade aan my was nie te vergeefs nie, inteendeel. Ek het harder gewerk as hulle almal. Eintlik was dit nie ek nie, maar die genade van God wat by my is. En daarom wil ek tog net sê, ons word bekwaam gemaak met 'n doel, met 'n rede. Ons werk op verskillende plekke in Suid-Afrika, in die wêreld, met verskillende mense in verskillende beroepe. Maar op die ou einde moet ons verstaan, ons bekwaamheid kom van die Here. Kom ons dien hom dan ook met hierdie bekwaamheid wat hy vir ons gegee het, en loop mooi.